Jesus,
Môre. Dis die ding ook aanskakel. Môre almal, hartlik welkom. Lekker om by julle te wees. Is lekker om julle te sien. En ek sien hierso op die foon wat hier voor staan vir die ouens wat ons join op Facebook Live. Is al 'n hele klompie name van mense wat ingeskakel het. Welkom vir hulle ook. En was veral lekker om daarom ook vir mense 'n bietjie in die gesigte te kan kyk, nie net op 'n skerm nie. Net so 'n paar afkondigings. Die lief en leed, Annelien en Theon Willemse, baie van julle ken hulle, dis die mense van Matola, Wildreservaat daar by Komga. Beide van hulle sou vanoggend op Komga bevestig geword het as kerkraadslede, maar hulle het albei COVID. Albei is, en veral Annelien is glad nie lekker nie, so bid maar vir haar asseblief. Sy sukkel geweldig met asemhaling op hierdie stadium. Theon, het lyk my die jeug tel in sy guns, hy voel 'n bietjie beter, maar hy sê hy het al beter in sy lewe gevoel as wat hy nou voel. Dan hoor ek daarom dat Arno en Tessa en ook Ansunay en Lou, Andre en Andy se dogter en skoonseun, dat dit baie beter met hulle gaan. Hulle is al 4 ook besig om te herstel van COVID. Ek dink nog steeds aan die Alta Greiling van Komga, wat in 'n versorgingsoord is en wat behandeling moet kry, bestraling moet kry, so as julle aan haar kan dink in julle gebede asseblief. En dan het daar hierdie week nogal iets skokkend gebeur vir my persoonlik. Daar's 'n dominee wat ek nou al vir baie jare ken, en daarso hak my kop skielik uit en ek vergeet vir die oomblik sy naam, van Stadingsrivier gemeente in die Baai, baie bekende kunstenaar en ook 'n sanger, en ja, hy's donderdag opgeneem, COVID positief, Vrydag oorlede. So, en ek dink hy's, as ek reg onthou, is hy bietjie jonger as ek. My kop sal nou sy naam onthou. Dit was my 'n redelike skok om 'n ou wat ek baie goed ken, dat dit nou oorgekom het. Die dan so 'n bietjie meer op die aan die liefkant eerder as die leedkant, paar verjaarsdae. Die afgelope week het Nick Els van Komga verjaar, en die 8ste, daar sit Sari. Ek sê nou al geluk, dit is sommer so 2 dae, né? Ja. Dit as jy nou weet eldere daarom om vir jou 'n persent te koop in geval hy vergeet het. So ek het hom daarom nou herinner. Maar geluk so lank. En dan die 11de is dit Colette Joubert van Kologawijk, en dan die 12de is dit julle seun Jaco wat verjaar. So sê maar vir hom ook baie geluk. Goed, dit is die lot van die afkondigings van my kant af. In Jesaja 63, ons lees mos vanoggend uit Jesaja 64, maar dit is als die deel wat ons lees is 'n gedeelte uit 'n lang klaaglied van Jesaja. En dit begin by hierdie vers, by vers 7 in Jesaja 63. Ek sal die troue liefde van die Here verkondig, die roemryke dade van die Here, alles wat hy vir ons gedoen het, sy groot goedheid vir Israel, alles wat hy gedoen het in sy genade en in sy groot liefde. Interessant, ons dink net altyd aan die goeie goed wat met ons gebeur, en as dinge sleg gaan, dan grom ons maar gou-gou. Maar Jesaja het daai gesê toe dinge baie die mekaar was in Israel. En tog het hy rede gesien en rede gevind om nog steeds die Here te loof, want God was nog steeds, selfs in die moeilikheid waarin hulle was, getrou vir hulle. So as dit ons gesindheid ook is, om hier by mekaar te kom, om te weet dat God ook hier getrou is, met ons, vir ons, dan sal hy en wil hy met elkeen van ons praat. Daarom groet ek julle met hierdie woorde uit 1 Korintiërs 1. Genade en vrede vir julle almal, van God ons Vader en die Here Jesus Christus. Amen. Kom ons sing ons eerste lied saam, en dit is 'n lied
wat eintlik maar 'n gebed is. So kom ons sing dit binne, hier waar ons na die Here toe kom. Amen.
Ons bly vanmôre hier in Jesaja 65 vers 1 en 2. Lees ons hierdie ongelooflike woorde. Die Here wat praat met Jesaja, met die volk Israel en sê, ek het my laat raadpleeg deur hulle wat nie na my gevra het nie. Ek het my laat vind deur hulle wat my nie gesoek het nie. Ek het gesê, hier is ek, vir 'n nasie wat my naam nie aangeroep het nie. Ek het my hande die hele dag uitgestrek gehou na 'n koppige volk. Dit is eintlik ongelooflik as mense so deur die Bybel lees om te sien hoe God sukkel, hoe God moeite doen om vir ons na hom toe te bring. Wel, hier praat hy met Israel, maar baie van wat hier staan kan maar van my ook gesê word. Ek was ook maar al baie koppig in my lewe. Ek het ook al baie my eie paadjies probeer loop. En elke keer dan bring die Here ons terug. Ek spot altyd met die mense en sê ek, hy het 'n manier gehad met my om my hier in die agteroor te vat en nader te trek as ek nie wou luister nie. En dis wat ons sien in Jesaja. God los ons nooit alleen nie. Hy bring ons terug. Gee so 'n paar oomblikke vir stil gebed en dan gaan daar nog 'n lied speel wat ons sommer so lekker vir God kan dankie sê vir dit wat hy met ons en vir ons doen. So 'n paar oomblikke vir stil gebed. Die afgelope paar jaar het ons met 'n baie klein kerkraad gewerk en baie dankbaar vir almal wat so hard gewerk het in die kerkraad, maar ons is baie dankbaar om so 'n bietjie vanjaar bietjie lyf te gee. Daar is so 'n paar mense wat afgegaan het. Tinus Botha gaan af, George gaan 'n bietjie rus. En dan het ek nou vanoggend, hoe kan ek dit nou stel, blye en slegte nuus gekry vir Marius en vir Anna. Hulle verlaat ons ook die einde van die maand, gaan Keisers Beach toe, en hy het daar 'n geleentheid gekry, gaan by die kinders bly, gaan 'n nuwe werk daai kant gekry wat hy gaan doen. En Marius, Anna, baie dankie vir alles wat julle altyd by ons gedoen het. Dan moet ons nog iemand soek in jou plek. Maar ek dink as ek vir jou gesê het, jy kan nie gaan voor jy niemand bring nie. Maar in elk geval, maar sterkte vir julle ook. Die ander wat afgaan en afgegaan het, wat nou afgaan, dankie. Dat julle altyd so bereid was om by te dra, om saam te werk. Hier oor die COVID-tyd was dinge maar 'n slag, daai inperkingstyd dinge 'n paar keer maar snaaks gegaan, en moes ons vinnig met WhatsApps goed reël, en ons het altyd ouens wat antwoord. Dit is baie lekker. Dankie. Ekskuus, die ander wat ook nou afgegaan het, is Leon Meyer. So dis Leon, George en Tinus van hierdie kant wat nou gaan rus. Maar daar's nuwe mense wat inkom.
En dit is interessant, want reg van die begin af lees ons in die Bybel hoe Jesus mense roep om sy werk te doen. In Johannes 20 al sê hy vir sy disippels, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. En dit geld vir ons almal. Maar in 'n besonder sien ons in die Bybel dat God kies mense om die gelowiges toe te rus, soos die Bybel dit stel, om te help dat die gemeente van God, dat die liggaam van Christus opgebou kan word. Nou daar is 'n klomp vereistes in die Bybel, en ek het ook al hierdie week 'n gesprek of twee met van die mense wat gekies is, of verlede week al liewer gekies is, gehad. Sê maar as hulle nou in die Bybel lees, dan voel hulle heeltemal te bang. Voel hulle heeltemal, maar hulle kom nie by die klomp vereistes wat aangedui word nie. Het gaan oor om 'n begeerte te hê om vir die Here te werk, om bekwaam en gewillig te wees om toegerus te word en om ander toe te rus. Het gaan oor om 'n hoë sedelike lewenspyl te handhaaf. En al sulke goed. En as hy hele lys nog by. Gelukkig vra die Here nooit vir perfekte mense nie. Gelukkig gebruik die Here elke een van ons met ons foute, met ons persoonlikhede, en hy self rus ons toe deur sy sy Heilige Gees. Nou wil ek vra dat die volgende persone hier vorentoe kom na my toe. Ouderlinge is Gerardus Orendaal en Davie Venter, en dan op Komga sal dit nou Annelien Willemse en Anina Rousseau wees, en dan diakens Shanice Eilenveld en Rudy Bos en Hannes Viljoen, en dan op Komga Tion Willemse. Kan julle hier voor by my kom staan asseblief? Julle moet maar sommer so uitsprei daar, ons moet ons nou afstand daar. So ek mag hier staan, want ek is sonder die masker. Die deel van die moeilike geite wat die Bybel op ons plaas, is vir ouderlinge die verantwoordelikheid om die gemeente op te bou, maar ook om die gemeente, en dis ons almal, geestelik te versorg. En partymal het ons deesdae die gewoonte van, ek kan nou nie met iemand praat oor iets wat hy verkeerd doen nie. Maar baie keer gaan dit nie eers oor praat nie, baie keer gaan dit net oor die voorbeeld wat jy stel, en dan klaar daai ou laat skuldig voel, as hy op 'n verkeerde pad is. En Titus 1 vers 7 sê die ouderlinge is die bestuurders van die huishouding van God. Interessant, daar word 'n familiebeeld gebruik. Dit is nie 'n besigheidsbeeld nie. Ons is almal deel van die familie. En die ouderlinge is daar om hierdie familie by mekaar te hou. En daar's een taak wat die ouderlinge spesifiek het, wat ek dink die moeilikste is wat ooit op julle kon gelê word. En dis, julle moet let op die leer in die lewe van die dominee. Julle moet my op die regte pad hou. Dit is nogal die moeilikste dink ek vir hulle almal. En wat die diakens betref, julle is ons oë, ons ore. Julle is die ouens daar wat ons wakker hou vir die nood van mense. Weet, in die ou dae het ons net aan die diakens gedink as jy ons vir die geld insamel. Nou deesdae werk ons anders. As jy iets vir die Here wil gee, dan bring jy dit vir die Here. Maar die diakens is nog steeds die oë en ore wat daar is om ons as kerkraad so wakker te hou vir nood van mense, wakker te hou van hoe ons diens kan lewe in die gemeente en in die gemeenskap. Hoe ons vir ander die liefde van God Christus kan uitbeeld. En weer eens, wys die woord vir ons daarop dat hierdie uitbeelding is soos jy self leef. Jou voorbeeld is die diens wat ons ander oproep tot diens. Nou, vir julle wil ek net die volgende paar vrae vra. Soms so als lees en dan wil ek julle elkeen 'n kans gee om te antwoord. Is julle daarvan oortuig dat God jouself deur sy gemeente tot hierdie diens geroep het? Aanvaar jy die Ou en die Nuwe Testament as die woord van God en die volkomme leer van verlossing? Beloof jy om jou amp, soos ons nou hier kortliks voorgehou het, so getrou as moontlik te vervul? En aanvaar jy
dis ook 'n ander moeilike ene, dat die ander medegelowiges die verantwoordelikheid het om jou te help om ook op die regte pad te bly. Anders, hoe sê jy? Ja, Dawie, Gerard, ja. Janice, Rudy. Dis lekker om julle te kan verwelkom. En Gerardus en Dawie, wat nou die grysbaard so 'n bietjie wegsteek. Julle sal my nou vergun as ek nou spesifiek vir hierdie 3 jongeres sê, dis vir my baie lekker om jonger mense op die kerkraad te kry. Hier is baie jong mense in die gemeenskap, maar lyk my ek is ook al te grys, ek skrik hulle af. So miskien moet julle wat nou deel is van die kerkraad, kan julle help dat ons die hele gemeenskap, jonk en oud, kan bedien. Hartlik welkom, dit is lekker om saam met julle hierdie pad te kan loop. En gaan nou, die gemeente gaan julle nou laat hierdie seën toesing, en terwyl hulle vir julle toesing, wil ek net hê dat die rustende kerkraadslede wat hier is, en die wat nou afgaan, vir julle net kom. Dan mag julle nie 'n handdruk gee nie, maar ek kan daarom vir julle kom sê, voorspoed vir die pad vorentoe. Kom ons sing hulle toe, laat hierdie seën op hul daal. Laat hierdie seën op hul daal. Eer sy Sion bestaan. Iemand bevelende schiet. Laat hierdie Sion laat hierdie seën opdaal, tegen sy Sion bestaan. Wie wat bevelende schiet, laat hierdie Sion dankie, wil ek gaan sê. Kom ons buig net 'n oomblik die hoofde in gebed. Here ons God, ons Vader, die een na wie toe ons kom wanneer dit goed gaan, maar ook as dit swaar gaan. Die een wat ons na toe kom met ons blydskap, maar ook met ons hartseer. Dankie Heer vanmôre vir manne en vroue wat bereid is om te staan en te sê ons wil vir U, namens U en met U werk. Ons is bereid om in hierdie gemeente iets te doen. Wil U hierdie hele gemeente seën, Heer, saam met hierdie kerkraadslede. Maar Heer, as ons nou sit en ons sit in afwagting om U woord oop te maak, om te hoor wat U, ons Vader, met ons wil praat, wil U werklik nou U woord vir ons duidelik maak. Ja, Heer, ons wil graag hoor wat U vir elkeen van ons wil sê. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Ons gaan so 'n paar verse lees uit Jesaja 64. En ek lees weer vir julle uit die direkte vertaling hier, wat 2020 wat nou laasweek of 2 weke terug bekend gestel is. As U maar die hemel wou oopskeur en afdaal, die berge sal bewe van U teenwoordigheid. Soos vuur struikgewas laat ons opvlam, soos water deur vuur tot kookpunt kom, so sal die nasies bewe vanweë U teenwoordigheid, wanneer U naam bekend maak aan U teestanders. Toe U ontzagwekkende dade gedoen het, wat ons nie verwag het nie, het U afgedaal
Vanweë u teenwoordigheid het die berge gebewe. Van die vroegste tye af het niemand dit gehoor nie, daarvan verneem nie. Het geen oog aan God gesien nie, buiten u wat optree vir die wat op hom wag. U kom elkeen tegemoet wat met vreugde doen wat reg is, wat op u paaie aan u bly dink. Kyk, u was toornig en ons het gesondig. Ons het lank in sonde verkeer. Sal ons verlos word? Ons almal het geword soos iets wat onrein is, soos 'n besoedelde kledingstuk. Is al ons geregtighede om ons almal, soos 'n besoedelde kledingstuk is al ons geregtighede. Ons almal het verwelk soos blare, en soos die wind het ons sondeskuld ons weggedra. Daar's niemand wat u naam aanroep, of homself wakker skud om aan u vas te hou nie. Want u het u gesig vir ons verberg, ons oorgelewer aan die greep van ons sondeskuld. Maar nou, Here, u is ons Vader. Ons is klei en u is ons pottebakker. Ons almal is die werk van u hande. Moenie mateloos toornig wees nie, Here. Moenie vir altyd ons sondeskuld onthou nie. Ja, sien tog in. Ons almal is u volk. Hierdie gedeelte, soos ek net nou vinnig genoem het, is deel van 'n klaaglied. En hy begin al daar by hoofstuk 63 vers 7. En Israel is aan die einde van die ballingskap, van die mense het al teruggekom Jerusalem toe, maar dit is maar 'n treurige plek. Die tempel is verwoes, die stad is verwoes. Daar gaan niks aan nie. Die ekonomie is verwoes. Dit is regtig 'n treurige plek om te wees. Geen wonder nie dat ons lees dat van die ballinge wou nie eers terugkom uit Babylon nie. Hulle het gebly in Babylon. Dit was vir hulle beter daar in ballingskap as om terug te gaan Jerusalem toe, want hulle het die stories gehoor van hoe sleg dit gaan in die stad en hoe sleg dit daar is. En dan kla Jesaja. Nou kla hoef jy mos vir ons nie veel te vertel van nie. Ons weet van kla. En ek weet nie, dit lyk vir my of die weer en die politiek van die hoofgoed is, maar of misdaad is ook seker daar hoog op die lysie. Maar kla ons baie graag. Maar wanneer dit kom by geloofsake, dan is dit so half asof ons, kan ek nou maar die woord gebruik, asof ons skynheilig raak. Ons kla nie. Ons sê, ag nee, dis die wil van die Here. Daar's 'n doel hoekom ons nou so swaar kry. Weet ons wil nie graag kla teenoor die Here nie. Nou die ouens van die Ou Testament, het glad nie gesukkel om te kla teenoor God nie. Die hele boek van Jeremia is vol klaagliedere, en dan is daar nog 'n boek wat Jeremia geskryf het, die klaagliedere van Jeremia, wat hy net die hele tyd kla teenoor die Here. In die Psalms is daar 'n klomp sulke klaagliedere, hier in Jesaja. En hulle was nogal partymal, het hulle hierdie klagtes gedoen op maniere wat, ek dink ons partymal vandag sal voel, dis dan bietjie, dis nie respekvol genoeg nie. Luister net wat staan in hoofstuk 63, vers 17. Ons gesê, dis al deel van hierdie lang klaaglied. Waarom het u, Here, ons van u paaie laat afdwaal, ons harte verhard, sodat ons nie meer ontzag vir u gehad het nie? Dis nie Israel se skuld dat hulle al hierdie verkeerde goed gedoen het nie. Dis die Here se skuld. Hy het hulle toegelaat om af te dwaal. Dis wat hierdie klaaglied sê. So hulle is amper soos ou Adam, weet, dis nie ek nie, Here, dis hierdie vrou wat jy vir my gegee het. Weet, dis hy selfe ding van, dis nie my skuld dat ons afgedwaal het, dat ons harte verhard is, dat ons nie ontzag het vir die Here nie. Die Here het dit veroorsaak. Dis wat Jesaja hierso na vore bring. Maar gelukkig so in die proses kom daar so 'n klein stukkie geloofsbelydenis. Vers 8. Maar nou, Here,
U is ons Vader. Ons is die klei. U is ons pottebakker. Ons almal is die werk van u hande. Hierdie amper 'n stukkie geloofsbelijdenis staan hier in hierdie lang klaaglied. Soms skielik spring dit uit. Maar die klagtes, die slegte, hoe sleg dit met ons gaan, is nie al waaroor dit gaan nie. En hier word twee baie interessante beelde gebruik, wat ons eintlik goed ken en partymal nie besef hoe diep hierdie beelde sny nie. Eerste plek, God word as Vader aangespreek. Nou ons het net nou in die begin gesing, die Onse Vader. Het is nie vir ons snaaks om God as Vader aan te spreek nie. Maar weet julle, dat in die Ou Testament is daar net 7 keer wat God direk aangespreek word as Vader. Daar's ander verwysings na God as Vader, maar net 7 keer in die hele Ou Testament word God direk aangespreek as ons Vader. So die feit dat Jesaja dit hier doen in hierdie lang klaaglied, self ons, let so 'n bietjie op, hierso is iets wat amper uniek is. Net 7 keer in die Ou Testament gebeur dit. Nou in die ou nabye ooste, die area waar Jesaja gebly het en die Israeliete gebly het, was 'n vader meer as net die biologiese pa. Die vader was die hoof van die huisgesin, die hoof van die huishouding. Hy moes sorg dra dat alles in daai huishouding goed gaan. En jy het ook jou identiteit, wie jy is, gekry vanuit die vader van jou huishouding. So, onmiddellik as jy hier sê, ons Vader, en jy spreek God aan, dan sê jy, maar my identiteit is die identiteit as deel van God se huishouding, deel van God se familie. So daar sal bietjie meer somme in hierdie woord, U is ons Vader, as dat mense so skielik net dink, want mense raak so gewoond om hierdie goed te hoor. So die eerste plek kom sê Jesaja, in hierdie klag, ons is deel, Israel is deel van God se huishouding. En dan die tweede beeld wat gebruik word, is die baie bekende beeld wat ons almal ken. Die een van die pottebakker in die klei. Ag, ons sing dit ook graag. Ons gaan net weer 'n lied sing waarin daai beeld na vore kom. Maar nou interessant weer, as 'n mens nou gaan kyk na die woorde wat Jesaja gebruik. As hy hierso die praat van dat ons die werk is van God se hande, dan gebruik hy dieselfde woord wat in Genesis 2 gebruik word, wanneer God die mens skep. Die woord Yatsach. 'n woord wat daarop dui dat ons nie net deel is van God se huishouding nie, maar ons is God se skepping. Hy het ons gemaak. Hy is die een wat ons vorm, nog elke dag. Hy is die een wat met ons gaan en wat ons nooit alleen los nie. Soos daai woorde wat ons mee begin het, van God wat hardkoppige volk gaan soek, wat hom nie laat afsit, wanneer ons nie luister na hom nie, maar wat keer op keer nog na ons toe kom. So onmiddellik, net in hierdie twee beelde, kom hier al iets na vore van God wat omgee, God wat by ons wil wees, God wat ons vorm tot die beste wat ons kan wees. En dis amper so 'n flikkerende kersie in die donkerte, as 'n mens nou hierdie hele klaaglied gaan lees, hier van Jesaja 63 vers 7 af, te midde van al hierdie klagtes, is hy hierdie klein flikkeringkie van vertroue. Al kla ons, al sê ons, dis God se skuld dat ons in sulke moeilikheid sit.
As daarom hierdie vertroue. Ons is ten minste deel van God se huishouding. Dit is so ietsie van wat 'n mens beleef in hierdie tyd waarin ons leef. En vir my is dit nou nogal sprekend dat ons hier in Adventstyd, soos hulle sê, dat ons hier in Adventstyd kan kom en sê maar, ons soek God. Nou ons weet mos nou, Advent beteken verskyning. Ons kyk vooruit na Christus se geboorte. Maar as jy nou gaan dink waar Jesaja baie van sy profesieë geskryf het, van hulle in ballingskap, van hulle nou soos hier, na ballingskap, maar in 'n treurige situasie, dan is dit 'n vooruitkyk die heeltyd, 'n verwagting die heeltyd. Al lyk dit nou so treurig, dit gaan nie altyd so bly nie, want God is getrou. God soek ons op. God wil ons by hom hê. En nou, in ons eie lewens, ons eie adventtyd waarin ons leef, is ons so half. Die een ou wat kommentaar wat ek gelees het oor hierdie gedeelte sê, ons leef ook maar so tussen Golgotha en die oop graf. Weet, dit is chaos in die wêreld. Ons hoor van hoeveel meer en meer mense wat sterf aan COVID. Hier het ek nou vanoggend sommer 6 mense se name genoem wat net met ons gemeente te doen het, wat siek is. Hier's mense gelukkig hier by ons wat siek was, wat gesond geword het. Maar hier is ook al hoeveel mense, ook in ons eie dorp, wat gesterf het. Op politieke vlak, ja, miskien moet ons maar die politiek los, want of dit nou hier is in of Amerika of in Frankryk of in Engeland, lyk my dis oralste die ewe groot chaos. Ons leef in 'n tyd wat dinge hopeloos lyk. Bossies groei hier op die tempelterrein, maar die tempel is nie herbou nie. Daai teenwoordigheid wat Israel gesoek het van God se daai bewys van God se teenwoordigheid kry hulle nie. En baie keer sê ons ook, maar waar is God? Is dinge so chaos is rondom ons? Dan gaan ons weer terug na wat ons net nou gelees het in ons verootmoediging, daar in Jesaja 65. God wat sê, ek het my laat raadpleeg deur hulle wat nie na my gevra het nie. Selfs ons wat nie soek vir God nie. Selfs vir hulle probeer hy antwoorde gee. Ek het my laat vind deur hulle wat my nie gesoek het nie. Ek het gesê, hier is ek vir 'n nasie wat my nie aangeroep het nie. Ek het my hande die hele dag uitgestrek gehou vir 'n koppige volk. In hierdie wêreld waarin ons leef. En as ons luister hoe die mense kla om die braaivleisvure en op die sosiale media en as mense by mekaar kom, dat ons maar net so 'n lang lys en nie 'n langer lys klagtes nie as Jesaja. Dan kom Jesaja se antwoord na ons toe terug. Ten spyte van wat ons sien, ten spyte van wat ons dink, hoeveel chaos daar rondom ons is God besig met ons. God besig om ons te vorm. Is God besig om vir ons te soek, al soek ons hom nie. Is ons God besig om hom te laat vind. Al dink ons het hom nie nodig nie. Al dink ons kom goed oor die weg. Ek weet wat ek doen. Ek weet wat my planne is. Op hierdie dag kom sê Jesaja vir my, dat ek het 'n voorreg om deel van die huishouding van God te wees. Voorreg om vir God te kan sê, my Vader. Voorreg om my identiteit te ontvang van my Vader wat omgee vir my. Wat my kom soek, al loop ek draaie. Wat vir my altyd sy arms oop en uitgestrek hou om my nader te bring.
Hierdie beelde hier agter my, wat ons so herinner aan Kersfeestyd. Wat meer is dit as God wat in homself, Immanuel, God met ons, in Jesus gekom het, om vir ons te sê, ek kom haal julle, ek kom na julle toe as julle nie na my toe wil kom nie. En as ek dit lees, en ek leef dit, en ek hoor dit, en ek aanvaar dit, dan kan ek nie anderster as om saam met Jesaja te sê, U is ook my Vader. Ek is klei in God se hand. Hy vorm ook vir my. Ook ons almal is die werk van sy hande. En daarvoor kan ons hom net dankie sê. Daarvoor kan daar net dankbaarheid wees, dat hy ook vir ons nooit los nie. Al lyk dinge hoe donker, hoe moeilik, hoe chaoties rondom ons. Maar God vir ons elke een hierdie berusting gee, te midde van wat ook al op ons pad kom, dat hy ons in sy hand hou. Amen. Kom ons buig die hoofde in gebed. Here, ons kan so vroom wees, en so sê alles is U wil, maar dan dieselfde tyd, in ons binneste, rebelleer ons, beklei ons, wil ons eintlik hê, U moet laat dinge net goed gaan met ons. En as dinge nie goed gaan nie, dan wil ons U blameer. Dalk nie woordelik soms nie, maar tog hier binne in ons. Maar dankie dat U ons nooit alleen los nie. Dat U altyd vir ons opsoek. Dat U altyd vir ons nader trek. Dat U altyd vir ons kom soek. Al loop ons 'n skewe pad. Soos Jesus het gestel het, dat hy die 99 sal los om die een verlore skaap te gaan soek. Dankie Heer, dat U ook vir ons nader hark na U toe. In liefde. En as ons kyk Heer, en ons kyk nuus, en ons lees koerante, en alles lyk maar net vir ons verkeerd. Maar veral Heer, in hoe mense mekaar behandel. In die haat, in die nyd waarmee mense met mekaar omgaan. In die manier waarop ons mekaar afskryf. Manier wat ons mekaar met woorde afskryf en ook met dade, in misdadigheid, en teen mekaar te besteel, en nie om te gee nie. Heer, kan ons maar net na U toe kom. Kan ons maar net soos Jesaja kom sê, maar dit lyk vir ons hopeloos, Heer. Kan ons ooit hieruit kom? Dit lyk vir ons hopeloos, Heer. Kan ons ooit opstaan? Opstaan vanuit COVID, korrupsie, misdaad, onbevoegdheid, wat ons ook al dit wil noem. Maar dankie Heer, dat ons weet vanmôre weer, U is ons Vader. U is die een wat ons by U hou. U is die een wat ons omarm. U is die een wat ons kom soek. Help ons om dit opnuut in hierdie Kerstyd te onthou. Dankie dat ons dit vir U kan vra en vir U kan sê, ook in Jesus se naam. Amen. Soos gewoonlik in hierdie tyd is daar 2 kollektebordjies by die deur. Hulle is gemerk, een is vir die gewone bankkollekte, die een is vir die deurkollekte. Maar voordat ons daarby kom, kom ons staan op en ons sing Neem my lewe, laat dit Heer as ons antwoord. Die verwij
Neer my hande maak sterk, diensbare U goeie werk. Neer my voet, skoei al hier, met bereidheid tot U Heer. Neer my stem en laat my sing, aan U Here hulde bring. Laat my mond die boodskap dra, ons sal vind wat na U vra. Neer my goud en silwer neer, misdoen my eie weer. Al my kennis en verstaan, stel ek in U Vader aan. Maak my hart vir U tot roem, deur U Gees wat in my woon. Rig my door, gevoel en naam, altyd na U luisterraam. Neer my lewe, laat my neer, U gewyn is meer en meer. Laat my hart gedurig juig, en vandaan waar ek getuig. Ontvang die seën van die Here. Mag die God van hoop deur geloof jou vervul met alle vreugde en vrede, sodat jou hoop sterker kan word deur die krag van sy Gees. Amen. Welkom o stille nag van vrede onder die suiderkruis. Veil stemme uit die ou verlede, o sterfhelder huis. Kersfees kom, gee aan God die eer. Schenk ons 'n helder somerkersfees in hierdie land, o Heer. Hoor jy hoe sag die klokke brei in jou oude taal? Kyk selfs die nagtelike sweye vertel die ou verhaal. Kersfees kom, gee aan God die eer. Schenk ons 'n helder somerkersfees in hierdie land, o Heer. Voel jy ook nou sy warm liefde, as ons die dag gedenk? Toe hy sy seun aan ons gegee het, ons grootste Kersgeskenk. Christus kom, gee aan God die eer. Schenk ons 'n helder somerkersfees
voordat jy gaan, ek het nog een diens, vanoggend in Komga, en dan is ek amptelik met verlof. So, ek sien nogal uit daarna na hierdie jaar, maar julle word daarmee alleen gelos nie. Die dienste gaan aan soos normaal. Emilia, wat julle nou al ken, Emilia Swanepoel gaan die dienste waarneem van volgende Sondag af. Ek gaan nog vir 'n ruk hier wees, so julle gaan my 10 volgende Sondag in die diens sien. Maar ek wil daar net van my kant en van Rina se kant, sy maak verskoning, ons het skielik vriende gekry wat oorgeslaap het en vanoggend op pad is Kaap toe moes hy nou eers daarom sorg dat hulle innerlike versterk word voordat hulle op die pad kon gaan, so sy kon nou nie vanoggend hier wees nie. Maar ja, van ons kant af 'n baie geseënde Kersfees vir julle en mag dit net goed gaan. En bly veilig mense en kyk na julleself. Laat het goed gaan. En die nuwe kerklaslede moet nou nie vergeet nie, hulle werk begin nou al. So hulle moet maar as die mense uit is, die bordjies bring dat ons kan afsluit hierdie kant. Seën vir julle almal. Totsiens.